Kom ek vertel vir jou iets wat op 8 Mei 2019 gebeur het. Dis iets wat nie baie mense opgewonde maak nie. Ek getuig vandag goddelike genesing. Dis vroegoggend om precies te wees 1:30 voormiddag. Ek word wakker met my vrou wat in haar slaap verstik en 'n hoesbui wat haar laat sukkel om asem te haal. Ek kon maar net lê en toekyk, maar daar is niks wat ek kon doen nie. Ek staan toe op en gaan sit binne by my komper en maak weer eens die Logos Bybel oop. Ek gaan jou nou vertel wat ek self gesien, beleef, ervaar en deurgemaak het saam met my vrou. Ek wil getuig oor wat die oggend tussen 1:30 en 8 voormiddag gebeur het. Ek bid eers en vra die Here om Bets te help. Bets het baie swaar geleef met COPD en het meeste van die tyd baie moeilik asem gehaal. Dis pompies, dis pille, dokters, hospitaal in en uit. Sy kon op 'n tyd nie eers haarself afdroog nadat sy gebad het nie. Sy moes aangetrek word. Tandeborsel was 'n groot inspanning en al wat maklik was, was haar trane. Sy kon skaars 10 tree loop sonder om te sit en pompie te vat om haar asem terug te kry. Sy het hopeloos te min longkapasiteit gehad. Sy kon selfs die pompie nie eers diep inasem nie. Nag op nag het ek wakker geword net om te lê en luister hoe sy hoes en sukkel om suurstof in haar longe te kry. Wat my in stilte baie trane in my kussing gekos het. Ek was so magteloos om iets te doen. As ek vir haar bid, was dit met trane wat ek onmoontlik kon keer. En dit het my hart gebreek. Ons het saam met haar swaar gekry, sy so sukkel om asem te haal. Sy het baie keer verstik as sy eet of net iets drink en dan was dit nag. Ek het baie keer gedink, dit is my vrou se laaste oomblikke hierdie. Ons het gebid, maar niks. Tot op 'n dag kort gelede. Ek sit voor die komper en ek lees die Bybel. Ek lees en ek hoor daar in Johannes 14 vers 16 tot 17 wat Jesus sê, hy beloof, hy sal die Vader vra en God sal die Heilige Gees stuur om in en by ons te bly al die dae van ons lewe en ek dink en ek ervaar in my gees. Dan weet die gees mos nou wat net nou met Bets gebeur het en ek dink in menslike taal en terme. Hoekom help God haar dan nie? Hoekom laat God haar so swaar kry? Terwyl ek dit sit en bepyns, blaai ek toe na Hosea 10 vers 12 toe en ek ervaar dat die Heilige Gees besig is om iets aan my te wys, om iets aan my te verduidelik. Die Gees is nou besig om met my deur die woord te praat. Iets anders as net die tekse woorde wat ek lees, om iets te wys wat ek nou net lees. Duidelik hoor ek in Hosea 10 vers 12. Ploeg vir jou 'n nuwe land. Dit is nou die tyd om na my wil te vra, sodat ek die Here kan kom en weldade oor jou uitgiet. En die Lewende Bybel sê,
zodat ik redding oor jou kan uitstort soos reën bye. En onmiddellijk weet ik dat God nou met mij bezig is en die woord aan mij deur die Heilige Geest wil openbaar. En ik besef wat aan die gang is. Ik maak mij oor toe en vraag die Heere, Vader, openbaar asseblief u wil aan mij. En ik hoor die zachte stem van de Heilige Geest in en deur Hosea 10 vers 12, als die Geest voor mij sê, laat mij nou toe om die onbewerkte akkers in jouw hart om te ploeg, te eg en nieuwe geloof saad daarop te saai. Ik sta op en ik loop buiten toe. En ik sta daar buiten op die donker stoep. Ik voel niet baie lekker oor die ervaring. Net een rukkie na my vrou weer eens so gesukkel het om asem te kry nie. En ik praat met God. Ik murmureer met God oor bets. En ik ervaar die Heilige Geest sê en praat met my oor onbewerkte akkers in jou hart om te ploeg, te eg en nieuwe geloof saad daarop te saai. Ja, sê die Heilige Geest in my binneste, laat my vandag toe om al die vuil en onbewerkte akkers in jou hart te bewerk. Daar's baie onbewerkte grond in jou hart, Paris. Laat my vandag toe om Jesus' woorde daarin te saai, sodat die liefde van God daar gestoor kan word, zodat het jou leven kan vol en met nieuwe herinnering aan elke gebedsverhoring, elke goddelijke ingrijpen, elke roering van die Heilige Geest, elke woord in die woord. Saai jou leven in die hemelse landerijen, doen dit vandag, dan zal jy Godse liefde nie net ervaar nie, maar jy sal dit sien en jy sal dit voel. Ek sug swaar, 'n sug van moedeloosheid. Ek weet nie mooi wat om te dink nie. Ek kan in hierdie oomblik nie eers bid nie en ek voel ook nie lus om te bid nie, want ek weet nie meer wat en hoe om te bid nie. En nou kan ek sommer ook verstaan hoe ou Petrus destyds gevoel het. Want die moeilikste vir ou Petrus was om te bid. Ek bly weer in die Bybel en ek hoor daar in Efesiërs 6 vers 18. Smeek God by elke geleentheid deur die Gees. Dit is nou 3:15 en nog een hoesbui oorval my vrou. Precies diezelfde vrou wat God self aan my verbind het met nog een hoesbui. Sy snak alweer na suurstof en ek sug en ek huil onbedaarlik en onophoudelik. Here, hoor u nie hoe bet sukkel om asem te haal nie? En ek dink aan Jesus aan die kruis. Vader, Jesus het tot u gebid en gevra, laat u wil geskied. Omdat ek niks kan doen om bets te help nie, vra ek ook, uit pure moedeloosheid, Here, laat u wil geskied. Maar Here, ook hier is ek onkundig, want in kinderlike eerlijkheid weet ek nie eers wat het vir Bets in ons familie gaan beteken as u wil geskied nie. Dis weer stil en rustig in die kamer. Ek sug weer en ek lees nou Romeine 8 vers 26 tot 27. Ek lees verder en ek hoor daar in Romeine 8 26 27. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. En ek dink so by myself, Here, in ons swakheid, weet u dan nie hoe swak ons alreeds is nie?
en ek lees verder. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie. En hier die sin tref my tussen die oë. Maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word nie. Die versigtinge van hierdie vers tref my. En God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is. Want Hy, die Heilige Gees, pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. En ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het en die wat volgens sy besluit geroep is. Ek skrik toe ek besef wat ek gelees het, dat die Heilige Gees sig ook hier in die geploegde lande van my hart. En ek hoor en ek besef wat die Heilige Gees aan my wys. Ek hoor die Heilige Gees sê deur Romeine 8 vers 26. Deurdat jy vandag al die onbewerkte lande in jou hart vir my oopgestel het, gaan ek dit nou bewerkbaar is. Ek, die Heilige Gees, tree vandag by God in vir julle wat sug, want ek dra net so swaar aan jou las as jyself. Daarom gaan ek die Heilige Gees vir jou volgens Romeine 8 vers 26 nou met 'n versigtiging na God met jou las oor bets. Ek glo die Heilige Gees het my sug in hemelse versigtiging en in 'n hemelse taal aan God gaan voorlê en dit bepleit. Dit is toch wat Romeine 8 vers 26 sê, is dit nie? Ek besef vanoggend wat God deur die skrif sê toe ek luister hoe bets hoes en huig. Die Gees is in al my versigtinge en trane teenwoordig. Die Gees is daar as ek voel ek kan nie meer huil nie, ek kan nie opstaan nie. Die Gees is daar waar ek in my pyn en my trane op moedverloorse basis kennis gemaak het. Die Gees is daar as hopeloosheid en moedeloosheid en trane my beste vriende geraak het. Die Gees is daar as ek sê, Here, ek kan nie meer so aangaan nie, gryp in asseblief. Die Gees is daar en verstaan as ek sê, ek het nie meer die krag om aan te gaan nie. Die Gees verstaan as ek sê, ek kan nie meer een tree voor die ander gee nie. Die Gees is daar as ek uitroep, Here, hoe lank gaan ons nog met sy foltering moet aanskou? Die Heilige Gees is daar wanneer ek waaragtig nie meer weet wat kant toe nie. Ja, vanoggend weet ek die Heilige Gees gaan vir ons intree, want die woord is die waarheid en wat daar geskrywe staan sal gebeur. Die Gees, die Heilige Gees, hoor ons gebede en hy hoor ons sugte. Neem dit dan na God toe en die Gees gaan sug by God in 'n hemelse taal wat nie met woorde gesê kan word nie. Die Gees gaan sug voor God in woorde wat ek en jy nie kan uitspreek of verstaan nie. En alhoe ek dit kan verstaan of kan verklaar, is dat die Gees dit in 'n hemelse taal voor God uitspreek. Die Gees se nuwe saad in my nuut bewerkte lande in my hart ontkiem en ek ervaar en glo die Heilige Gees gaan vandag vir my intree en my gebed oor my sug vir bets in 'n hemelse taal voor God neerlê. Kom, ek sê dit weer. Die Gees tree vir my in voor God. Want Paulus sê die Gees is daar wanneer jy klaar is en nie meer kan nie. Dan is die Gees daar en dan begint hy, die Heilige Gees,
sy speciale hemelse vertaalwerk voor God. Hy kyk wat in jou hart is, en hy gaan vertel dit voor God, en jy weet nie eens daarvan nie. Die Gees self pleit vir my met 'n versigtiging wat nie in woorde uitgespreek kan word nie, en God weet wat die bedoeling van die Heilige Gees is. Dit is nou 8:00, en my vrou word wakker en sy roep my. Haar eie woorde. Die oggend van 8 Mei 2019. Pa, God moes my aangeraak het vannag. Want ek voel so goed. My longe is oop. Ek haal maklik asem. En Bets se kleur is weer normaal. Tot vandag toe kan sy loop, bad, self aantrek. Sy kan weer huiswerk doen en die trappe weer normaal op en afstap. Wat kan ek sê? Ek is die Here my God so dankbaar. Ek is so verskriklik opgewonde en bly. Nie net oor die onmiddellike verandering in my vrou nie, maar ook oor God se woord en die wonderlike openbaring dat ek nie alleen gesug het nie, maar dat die Heilige Gees, die Gees van God, saam met my gesug het. Ja, die Heilige Gees het saam met my in Bets gesug. Dat die Gees met onuitspreeklike taal vandag vir ons by God ingetree het, toe ek nie meer geweet het hoe en wat om vir my vrou te bid nie. En dus my getuienis deur die woord van God. Dus wat die Heilige Gees doen. Hy wys wat God van ons verlang. Hy bid vir ons. Hy tree vir ons in met 'n hemelse onuitspreeklike taal. God weet wat die bedoeling is van die Gees, want hy pleit volgens God se wil vir ons. En nou Paulus sê, as die Gees vir jou bid, gebeur God se wil in jou lewe. As jy die dood, siekte, of wat ook al in die oë staar, dan sê die Gees vir jou, ek bid vir jou in my onuitspreeklike hemelse taal. Ja, ek weet ons allemaal gaan sterf, maar vandag is die dag wat my vrou lekker kan asemhaal voordat sy sterf. Dit is wat God in 'n oomblik in Bets se slaap gedoen het. En ons gee al die eer aan God onse Vader, die Here Jesus Christus en die Heilige Gees. Baie dankie Vader vir onverdiende genade en ook vir u geduld met ons. Die Heilige Gees bring ons weer terug en hou ons in en teen God se Vaderhart. Die Gees hou jou naaldstring verbind met God se hart in sy hand. Vir God is jy te kosbaar om te verdrink. Die Gees sal vir jou bid, lank nadat jy opgehou het om te bid, my vriend. Die Gees verseker dat ek en jy nie uit God se hand kan val nie. Hy is in en by ons 24/7, en hy, die Heilige Gees, bid vir my en vir jou met onuitspreeklike versigtinge in sy hemelse taal, en God, wat harte deurdring, weet wat die bedoeling van die Heilige Gees is. En die Gees staan ons by in ons swakhede. God waarborg sy werk in ons lewens deur die Heilige Gees. Kom ons bid. Here Jesus, ons erken u as die Seun van God. U is die kenner van ons wispelturige harte.
Vergewe asseblief ons oortredinge teenoor u. Teenoor u wil, wat uit onkunde ontstaan, omdat ons nie u woord wil eet en verteer, soos u wil nie. Omdat ons het nie dag en nacht oordink, soos u ons beveel nie. Daardeur raak ons makkelijk dinge kwijt, Here, wat nie u bedoeling is, of wat u aan ons gesê het nie. Ons kom baie wysheid en opregte geloof kort. En ons bid vandag vir woord wysheid, Here. U sê in u woord, as ons wysheid kort kom, dan moet ons tot u bid, en daarom bid ons vandag vir wysheid en openbaring kennis deur die Heilige Gees vir wysheid, goddelike wysheid oor wat ons in u woord lees, Here. Ons wil nie net glo as dit goed gaan en dagelikse wonderwerke sien en ervaar nie, maar ons wil ook sterk staan in moeiliker tye, Vader. Help ons asseblief met dit. Openbaar en help ons om u liefde deur die woord en die Heilige Gees beter te verstaan, te ervaar, te voel en ons lewens daar volgens in te rig. Dankie dat ek vanochtend deur die woord en die Gees kon hoor. Bets, staan op. Longe gaan oop. En daarom wil ons dankie sê in Jesus se kosbare naam, deur die Heilige Gees, wat met onuitspreeklike woorde in hemelse taal vir ons ingetreed en u genesing gegee het. Dankie Here. Amen. Ek was al op die koude plek, waar die son nie bestaan nie, waar steek my roep, maar as niemand daar nie. Ek was al dier die donker sien, die swart oceane, my hart laat vaar, my sielse trane. Maar hier sê ek nou, jy het my op oor my verlede, en ek weet, die son kan weer gaan le, en ek bly staan, die water kan maar kom, gebiek is. En ek was ook al vastgevang dier leen van die mensdom, het dier gesluit, en ek kon nie daar uitkom. Maar hier sê ek nou, jy heeft my